Ik al een paar keer dat ik een deel is van jullie kerstfeest. Dus voor mij een van die groot pluspunten daarvan dat mensen dingen zo afstand kan doen deesdae is dat ik op een manier, al zit ik hier in Wellington, nog steeds samen met jullie kan kerstfeest vieren. En dank je dat jullie mij genooid om deel te wees van. Dit is altijd voor mij lekker. So, geseënde kerstfeest van mijn kant af. Ik het gedink ik ga beginnen met die liedje wat ik hier het geskryf toe ik nogal in Joburg in jullie midden geblij het. En ik denk jullie kennen het goed. Hierdie wereld het genoeg van diezelfde ou konings op diezelfde ou troone met diezelfde dooie drome. Wanneer laas een stare kind in een krib gekroon, wanneer kan ons in een ware vredemaker glo? Gee ons rus in die stede waar die ligte altyd brand. Laat ons afskakel, wys ons waar by helder sterne land. Vrede vir ons planeet wat so dors is. Mag ons skoonheid daar ontdek, daar waar skoonheid vermors is. Wereld het te veel verwarde seisoene, nog een sneeuwman in die somer tussen nagemaakte bome. Wanneer laas was ons in voeling met die torens in ons vlees, sal ons ooit een goeie tyding met ons splinter in die stede waar die ligte altyd brand. Laat ons afskakel, wys ons waar die helder sterne land. Vrede vir ons planeet wat so dors is. Mag ons skoonheid daar ontdek, daar waar skoonheid vermors is.
sterne hang. Vrede vir ons planeet, wat so dors is, mag ons skoonheid heromdek, daar waar skoonheid vermors is. Hierdie liedjie het ek geskryf, as, dit klink soos 'n love song, maar dit is nie heeltemal wat ek bedoel het nie, dit is maar net vir my 'n manier om iets van Maria se rol in die Kersverhaal en die dan die rol van vroue en hoe dit so eintlik so 'n prominente ding is in die Kersverhaal en hoe die gebeure ontvou. Maar ja, en hoe dit ook uitdagend is, dit is so 'n moeilike ding wat Maria deurgemaak het en als en dit is maar net vir my om uit my perspektief uit miskien ietsie daarvan raak te sien, myself te herinner daaraan en ja, en om te onthou om dit ook te sien en daarna te kyk. Meisiekind, jy is 'n herberg in my vertwyfeling. Jy is 'n vreemde ster, 'n nuwe rigting in. 'N herinnering aan 'n weerloosheid wat vrede bring. Lees vir my weer daai gedig van die herders wat Halleluja sing. Hoop teen alle wanhoop in, soos die wyse sal ek vir jou fynbos bring en ons nedere gewoon stel. Meisiekind, ek voel geloflied, soos 'n vlugteling wat weer 'n tuiste vind na 'n ompad terug uit die wildernis. Word ek dankbaar in afwagting. Lees vir my weer daai van die herders wat Halleluja sing en hoop teen alle wanhoop in, soos die wyse sal ek vir jou fynbos bring en ons nedere gewoon sal in. Goeiemôre gemeente. Vanoggend gaan ons nie net 'n gewone preek hê soos gewoonlik nie, maar ons gaan met ons vier predikante gesels oor 'n baie besondere teks in Lukas 2. Ek gaan begin deur die teks vir ons te lees en daarna gaan elkeen 'n bietjie insig gee oor wat hulle interessant vind omtrent hierdie teks. Ons lees saam uit Lukas 2 van vers 1 tot 20. In daardie tyd het keiser Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Serenius goewerneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid, omdat hy tot die huis en geslag van Dawid behoort het. Maria, sy verloofde wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word.
Terwijl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Daar was skaapwagters in daardie tyd in die omgewing wat in die oop veld gebly het en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met eens staan daar 'n engel van die Here by hulle en die glans van die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense wie hy in wie hy welbehaag het." En nadat die engele van hulle weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar: "Kom ons gaan reg uit by Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het." Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat hulle gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor het en gesien het. En dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Net tot dan toe. As ons dink aan hierdie teks wat ons nou gelees het uit Lukas 2, is ek baie nuuskierig om te weet wat maak julle opgewonde omtrent hierdie teks? Waarvan hou julle? Wat vind julle regtig besonders omtrent hierdie teks? Ek sal gaan. Ek dink die eerste ding wat my opval, Jean, is die ongelooflike kontras in die teks, want dit is hierdie groot magte van Augustinus, die keizer en hierdie telling wat moet plaasvind. En dit mens kan dink dat die groot storie uit daai magsposisie uitkom, maar dan is alles eintlik omgedraai. Die action, soos wat hulle sê, lê aan die onderkant by mense wat eenvoudig lewe, die skaapwagters, mense wat uitgesluit word. En ek dink dis iets wat ek in die Kersfees weer net aan dink, is dat die Here opkom nie in die groot dinge baie keer, maar in ons elke dag lewe. Iets wat vir my uitstaan. Dankie toe. Jaco, wat is vir jou uitgestaan? Wat maak jou opgewonde omtrent hierdie teks? Die een woord wat vir my uitgestaan het, wat vir my besonder is, is die kreet van die engele van God wat in mense welbehaag het. Daar word welbehaag nog met my gestiek. Die idee dat God nie kwaad is nie. Dat die goeie nuus wat kom, is dat God van ons hou. Sien, verder soos dit, die koms van Christus is 'n aankondiging, 'n proclamation van God het 'n welbehaag in mense. Dis my, goed. Skalk, is daar iets in die teks waarvan jy gehou het? Ja, ek dink ek lees 'n bietjie by wat Tom gesê het van hierdie storie van Christus is een nederige een en 'n eenvoudige een. Van die skaapwagters, wie sou nou dink hulle is nou feature wat is 'n lae tipe werk nie. En dan die krib, hulle het nie akkommodasie gehad nie. So dis nie 'n sukses storie klink dit nou nie. En dan die ironie van 'n van God wat uiteindelik aarde toe kom en daar lê 'n weerlose babatjie. So alles is klein en eenvoudig en weerloos, en ek lees altyd die Bybel vir wat dit vir my beteken. So hoe moet ons 'n Christen wees? Dan lees ek ook hierdie eenvoud raak en die nederigheid en nie vanuit 'n magsposisie wat mense dinge bring. Okay, dankie skop. Dominic, Christus, is daar iets in hierdie teks waarvan jy hou wat jy regtig besonder vind? Ek wil aansluit by wat gesê is, en die een ding wat vir my getref het is die mens praat en bring mense in beweging. En die oomblik as Christus toe tree, kom die hemel in beweging. En daai kontras was vir my ook baie mooi geweest. En dan die woordjie daardie tyd.
Dit is alsof God het bepaal het, dat het alles nou so sou gebeur het. En dit volg my ook op. Een baie specifieke tijd in die geschiedenis. Ja, waar God toe inbeweeg en die geschiedenis vloei, verander, verander. Baie dankie, Dominicus. In die tekst het ons een paar thema's raak gesien. Ons het die thema gesien van hoop, van vreugde, van vrede, van liefde. En wanneer jullie aan die tekst denk, wat tref jullie omtrent die thema's? Ik denk, als ik nou denk aan die tekst, dan as ek hom lees, dan die verhaal van hoe hulle bezig is om op die reis te gaan, om geteld te worden, is ook een reis van ongelooflike hoop eintlik. Ek denk maar net daaraan, hulle kom in Bethlehem aan en hulle het nie eens bly plek nie. So daar is iets van die voorsienigheid. En het val my ook op, jy weet, dat dit is een reis wat ietsie bewys ook van een braafheid, wat nou nie een van die woorde is nie, maar wat ook, jy weet, die hoopvolheid binnen in dit in het. Ons het nou een paar mense in ons gemeente, jy weet, wat as gesinne deur swangerskap gaan, so ek denk ook net aan hierdie ongelooflike reis, jy weet, wat ongemakkelijk is, en net, jy weet, om jou vrou hoogswanger op een donkie te pitch, om geteld te word in een ander, braaf, jy weet, in een ander stad, daar is een stuk, ja, brave hoop, so Skalk, ek het gewonder, jy weet, hoe dit vir jou maar lei sal wees, om nou op so een reis te gaan. Janko, as jy denk aan die thema, is daar een specifieke thema wat vir jou uitstaan, of iets wat jou tref? Vir my ook die idee van hoop, hoopvol, dit link aan my eerste antwoord ook van, as, is interessant van die kerkkalender begin met Advent, dat die goeie nuus begin nie met die kruisiging per se, maar in Kers is begin, in Advent, in die afwachting van die komst van Christus, is die begin van die helsgeskiedenis, nie helsgeskiedenis, maar in Jesus' story, vir ons het dan, en dat bloot in Jesus' mens worden, is daar een affirmation van menswees, so een affirmation van wat het recht beteken om human te wees. En dit is my baie hoopvol, uit hoe ek gebore groot gemaakt is in deur my geskiedenis, om te dink aan die menskheid is goeie ding, is vir my hoopvol. Ja. Dan mag jy nie meer hoop gebruik nie, anders is dit nie volhou. Sal wat die thema met jou rande getref nie? Allee, zwanger vrou op die donkie maak my nie. Nou, my versie is eindelijk vers 10, wat sê, moet nie bang wees nie. Ook is dit toepasselijk, maar dit is my interessant vers 10 sê, moet nie bang wees nie, want ek bring die goeie nuus van groot blydskap. En dit is vir my interessant weer in my praktische lewe, as ek bang is of vrees het, dan steel het my groot blydskap, en is amper in die afgelope 2 jaar, gin ons onszelf nie om groot blydskap te geniet nie. Daar is soveel drama en probleme, maar as hierdie opdrag moet nie bang wees nie, daar is een groot blydskap. Dit is vir my baie bemoedigend. Dankie Skalk, so daar die groot blydskap, daar die vreugde. Ja, absoluut. Dominicus, wat het thema het even jou raad betref in die tekst? As ek kyk na die skaapwachters, en hier kom een engel, en die volgende oomblik word hulle oorweldig deur hierdie hemelwesens. En die vrees pak hulle beet, en dan hoor hulle seker die mooiste koor ooit, waar die engele dan vir hulle toesing en sê, ons bring eindelijk vir julle hierdie wonderlike boodskap, gaan kyk. En hoor hulle dan met vreugde, eindelijk bangheid, gaan kyk, en dan kom hulle terug, en hulle kan nie ophou praat daaroor, oor hierdie wonderlijke gebeurtenis, wat daar gebeur het nie. So die skaapwachters in een sekere sin, hoe hulle reageer in gehoorsaamheid, op een boodskap wat hulle nog nie gesien het nie. En dan gaan word hulle hoop en hulle geloof in sigbaarheid verander. En hulle gaan terug en het een wonderlijke boodskap, ons het die Messias gesien, ons het Jesus die Christus gesien. So daar julle ding van die engele, en ach, die skaapwachters, en hoe hulle gereageer het, ook op hierdie boodskap. En ek dink, dit is wat kersttyd vir een mens is, as een boodskap, hy kan so luid in jou oore klink, dat dit al so iets van een white noise type ding word, maar ons mag nie die kern daarvan
eindelijk verloor. En ons moet half die vreugde en blijdskap ook in ons ronddra. Juist omdat ons die boodskap het. Dankie, dankie te my Christus. Ek is nogals nieuwsgierig oor nog iets. Ek wonder of daar iets in die tekst is wat julle vreemd of verrassend vind. Toen ek hem al begin. Ja, ek meen die engele is vir my vreemd en verrassend. Ek denk in ons moderne samenleving, ek weet nie van julle nie, maar dit kan ek baie makkelijk met die Griekse woord vir engele gaan wat boodskappers is, maar soos hemelse wesens wat sing, jy weet ek, dit gebeur gewoonlik nie in my lewe nie, tensy ek te veel pizza geëet het. Maar wat ek wel glo is dat daar steeds engele en boodskappers is. Is nog steeds in hierdie seisoene van ons lewens daar, maar dit is vir my nogal ietsie wat elke kersseisoen is die fokus op engele en boodskappers vir my net weer iets wat my herinner, dat daar is een God wat ook bezig is om te communikeer door verskillende gestuurdes. Dit is die een ding wat vir my opval van dit. Tom, ek wil graag bykie meer oor die andere boodskappers wat God na mense stuur. Ja, so ek dink, jy weet, as mense nou dink in die kersseisoen weer, jy weet dat God het die baie interessante manier om boodskappers te kies, wat weer eens, soos my eerste antwoord, nie dies is wat jy dink, hy gaan kies nie. Skaapwagters in die tyd, saam met die engele, wat nou hierdie groep opmaak, was, jy weet, die skaapwagters was maar soos ons car guards gewees. Jy weet, hulle is mense wat boodskappers is, wat, jy weet, jy eindelijk nie na wil luister, jy weet, jy wil eindelijk so'n bietjie wegsjoe. So ek denk, baie keer is die verrassing ook in die boodskapper wat die Here kies, en om in die kersseisoen ook oop te wees vir die God wat praat en wat instrumente kies wat anders is, wat verrassend is. Dankie Tom, dit kan baie verrassend wees. Janko, is daar iets wat jy vreemd of verrassend vind in die tekst? Dit is iets van die eerste keer verrassend of vreemd nie, maar dit is Maria's braafheid. Ek denk nie, sy is in het wendig gekiese dinge so vir homs uitspraak na lewe nie, dat sy as een tiener moes swanger word voor sy getrouwd was en so die precarious position van homself bevind en toch dan vreugde vind. En die tekst sê ook hoe sy die woorde in haar hart gekoester het. Daar so is die gehoorzaamheid, die braafheid, die openheid vir God om te werk, dat hier teen my wil of anders as wat ek wil, is my het fascinerend. In my leven vind ek, ek is soms van beheer, ek wil dinge beplan hoe het moet gebeur, en dit is die verloop, en dan is dat ek respect in the works. Dit is soms maar fascinating. Hoe sy het connected door dit. Is kan ook vir jou iets nie vreemd of verrassend in die tekst? Ja, wat vir my uitstaan is, ons het die verskriklike geestelike, goddelike, heilige story, wat baie geestelik is, maar het begin met iets baie aards, soos een volkstelling, soos een census. So die idee dat die wereldse ritme en story vervleg is met die goddelike ingryping. God gebruik die staat selfs om die story in te teken. En dan denk ek soms net aan goed soos belasting betaal, of gaan stem, of census, jou burgerlike plig aan die samenleving. En ons denk betekent, dit is iets anders as God. Maar ek denk, God gebruik al hierdie dinge in sy grootheid. So dit het my verras dat hierdie kruisstory begin, eindelijk met een baie aardse ding van een regering, wat jou laat dinge doen. En dan as jy dat gehoorzaam is aan hulle, dan word het zelf ook een gehoorzaamheid aan God. So dit was vir my verrassing. Dat God die staat kan gebruik, om sy wil ook te laat geskied, en soos jy sê, ook burgerlijke plig. Ja, glo dit hoef nie. Dominee Christus, is daar iets die vreemd in die tekst, of iets verrassend vir jou? Vir my was die verrassende hoe Lukas eerstes gebruik. Die hele ding van een eerste volkstelling. Hoe waar of onwaar het is, weet ons nou nie, maar die eerste volkstelling is daar, hy benadreep dit. Dan die eerste van Maria, haar eerste sonderskap, sy bring haar eersteling in die wereld. En dan, dis die eerste keer dat God in een mensenlyf naar die aarde toe kom. So die eerste goeders wat Lukas vir ons daar benadruk,
is nogal voor mij treffend. Die hele ding van dat hoofdstuk 2 praat oor eersters. So baie eersters. Baie eersters. Wat jy raak sê. En laatstens ter slotte, wil ons bietjie meer dink aan die praktiese, as ons nou dink aan hierdie tekst. Kan jy vir ons bietjie meer vertel, hoe kan hierdie tekst deur ons lewe gestalte, want hoe kan hierdie tekst deur ons lewe gebore word? Tom? Ja, ek dink dit hang vir my saam met van hierdie goed wat ook verrassend in die tekst is, ne, is dat, ek dink die hele kersverhaal van Godse menswording, is hierdie uitnodiging om ook God in die alledaagse te kan raak sien. En ek dink om dit prakties te maak, dink ek kan ons in hierdie seisoene vir onsself vra, jy weet, hoe raak Christus weer gebore binne in ons elke alledaagse lewe? En ek dink 'n klein leidraad kan wees, ek wonder altyd oor die mense wat toe nou op die einde vir Jesus plek gemaak het. Hoe hulle na die tyd moes nou gereflekteer het, soos wat die story ontvou, is my goeiste. Ons het gedag, ons doen net eintlik hierdie klein ding, maar dit word ingeskryf in 'n groter verhaal. En ek wonder in hierdie kersseisoen, wat natuurlijk nie net kersdag is nie, kersfees in die kerkkalender hou aan tot 6 januari, dat ons miskien hierdie dag gebruik om aan die einde van die dag net 'n klein refleksie te doen en te vra nou maar hoe het ek ook plek gemaak vir die Christus story in my lewe vandag. Ek dink dis dalk 'n manier. Maak plek. Ja, maak plek. Reflekteer. Maak plek vir teksies. Ja. As ek dalk kan piggyback, want dis ook my enkel vir die skoppunt is, die herberg was daar nie plek gewees vir Jesus nie. En hy moes gaan in die messiness en die stank van die stal, wat nie so wat romanties klink, maar eintlik, ek dink nie so glamorous is nie. Dit is nie eers een ster nie, dis 'n stal. Donkies en alles in kluis. Dit en ek wonder in die kerstyd, hoe maak ons plek vir die Here ook in ons lewe? Maar ook dan die geruststelling, dat God selfs ook bereid is om in te kom in daar waar dit ook nie so mooi is, waar dit nie 5 ster is nie. En so ook daai openheid te hê vir God om te kan tuis te maak in ons midde. Wonder ek oor vir my lewe, hoe kom Jesus tuis in my woonbuurt, in my familie, my vriendekring, in my lewe, in my binnewereld. Ja, hoe kom Jesus al hoe meer kom, ook in my? Het kan eindelijk is die gesegde van maakplek jou nou. So, ek kom nie jy nog iets oorspronklik het om by te voeg na jou collega's jou thema gevat het. Ja, ek het eindelijk iets anders wat ek dalk ook sal sê, maar toe Jacques nou praat, toe dink ek sommer net, hoe sal dit lyk as die kerk meer probeer om soos 'n stal te wees. Stink, vuil, dalk is dit waar Jesus gebore sal word, waar gewoonlik dink 'n kerk nie doen great as jy soos 'n hotel of 'n restaurant so lyk. En dalk moet kerk 'n stal wees van wat jy inkom en dalk word Christus hier gebore as ons 'n ander benadering het. Dis nou maar wat ek gedink het toe jy praat oor die stal. Vir my persoonlik het dit opgeval dat Maria het al hierdie dinge onthou en telkens daaroor nagedink. En ek is iemand wat my anker met die Here is my joernaal en baie keer sal ek Jesus story mis en die wonderwerke mis of vergeet as ek dit nie nadink en onthou nie en my manier is om my gebede en refleksies en alles elke dag neer te skryf. So daar aan die einde van die story is Maria dit onthou en telkens nadink. Dit hou vir my die wonderwerk lewendig. En Desember en Januarie is vir my fantastiese tyd om dan juist ook na te dink en te onthou wat doen die Here met my en met ons. En so doen dit deur joernaal te hou is 'n manier wat jy God se werking ook opspoor en detect in jou lewe. Ja, partymal om terug te dink, sien jy goed raak wat jy nie besef het nie. Patrone, geleenthede enzovoort. Dankie, Skok. Dominee Christo, kan jy dalk vir ons vertel op 'n meer praktiese manier hoe hierdie teks deur ons lewe gestalte kan vind of gebore kan word? Wat my opgeval het in hierdie gedeelte is, ons het hier met 'n handelende God te doen. Hy gebruik die keiser en dan gebeur daar dinge. Hy gebruik Maria en Josef en dan gebeur daar dinge. Hy gebruik engele, en dan gebeur daar dinge. Hy gebruik skulpwagters
en dan gebeur daar dinge. Almal van hulle het 'n reaksie op hierdie handelende God. En as ek dan glo in God wat handelend toetree tot elke mens se lewe, dan sou ek ook dink in hoe mate is die Here handelend besig in my lewe in hierdie tyd en wat sê dit vir my? Baie mense kom agter skielik, weet jy, ek het nog nie met daai persoon gepraat nie, of ek het nog nie aan hierdie persoon gedink nie, of ek moet hierdie verhouding herstel met 'n familielid, of ek moet hierdie vriendskap weer 'n bietjie vuur en kolle gee. So daai soort goed lyk dit vir my. Dit is die in die alledaagse dat die handelende God tree toe en hy kan enigiets rondom my gebruik om my attent te maak dat hy verwag 'n reaksie van my. So dit is iets wat my opgeval het in hierdie teks. Baie dankie Dominus. Dankie. Baie dankie vir julle tyd vanoggend. Dit was so lekker om met julle te gesels oor hierdie teks en dankie vir julle insette en wat julle gedeel het. Dion, baie dankie dat jy ook deel was van ons kerstdienst. Dit is altyd lekker as jy ook jou geskenke met ons deel. Kom ons vat 'n oomblik en dan gaan ek vir ons 'n gebed doen.
Here, baie, baie dankie dat u die handelende God is, dat u die God is wat u self verneder om mens te word. Ons dankie dat u steeds in ons levens werk in die alledaagse. En ons gebed as 'n geloofsgemeenskap is dat ons soos Maria ook in die tyd sal leer wat het beteken om na te dink oor dit wat u in ons levens doen. Ons bid dat ons as 'n geloofsgemeenskap, soos wat ons wyd verspreid is oor die land op hierdie oomblik, ook in hierdie kerkseisoen u werke sal raak sien. En ons wil soos die engele en die skaapwagters in groot blydskap en dankbaarheid vir u sê dat eer aan u in die hoogste hemele en dat u in ons wel en wee ook geëer sal word. Bid dat u ons sal saambind in hierdie tyd en ons dankie dat hierdie kersseisoen ook vir ons 'n geskenk is en ons vra dat u vir ons die genade sal gee om dit ook te ontgin. Amen. In hierdie adventseisoen in die kerstyd is ons groot mantra kom Jesus kom. Kom in ons woonbuurte, kom in ons kerke, in ons lewens, in ons families, rondom etenstafel met kersfees, kom in en maak jouself thuis. In hierdie kersseisoen mag jy die hoop, die vreugde, die vrede en die liefde van die Here Christus beleef, ervaar en mag jy homself thuis maak ook in die stal van jou.